Hierdie challenges wat ons hier op hierdie jaar se toer gedoen het is awesome gewees. Dit is vir my 'n groot challenge gewees. Die abseiling wat vir my uitgestaan het bo alles om 'n hoogte te oorkom, om 45 meter af te sak en op te kyk en jy kan sien jy glo absoluut in hy B-line en Steven hou vas jou en hy sak jou neer in die bootjie onder in die water. Was vir my onbeskryflik geweest. My purpose in life is absoluut die eerste 32 jaar van my lewe het geleer en die volgende 20 jaar moes ek het ek dit gelewe. Ek het dit uitgeoefen in die werk in my werksituasie en nou wat ek terugvat na my werkers toe en na my mense toe in Windhoek is absoluut om die derde gedeelte van my lewe alles wat ek geleer het in die eerste derde en die tweede derde wat ek uitgeoefen het terug te ploeg in hulle en hulle te leer en hulle te wys hoe dit gedoen moet word en nie dieselfde foute wat ek dalk gemaak het in die lewe nie. Ek wil dankie sê vir my werkers en my mense wat saam met my is, my vrou en my kinders en self al my kollegas by die werk en wat my tot hier gebring het, wat my gehelp het en yes, we are one. 2019 se take is reeds gestel en ons gaan dit definitief maak met 'n awesome team soos ons al die Wellestars wat hier by mekaar was, het 'n familie geword en is 'n familie en ons gaan definitief hierdie target definitief bereik en ons gaan werk om dit te doen. Ek wil net dankie sê vir O&L. Baie dankie vir die geleentheid in wat ek gekry het om hierdie toer mee te maak en alles te experience. En ook Dairies team en slagtery. Julle is awesome people om te maak het ek gekies is vir hierdie trip. En ek kan jou beloof, dit was die moeite werd geweest en O&L sal definitief die vrugte pluk van hierdie geleentheid.